So ek dink vandag is my hoop om dit te doen, dat dit 'n bietjie vir julle sal sin maak, is glad nie 'n teaching nie, dis uit my lewe uit, wat ek deel, en soms is een van die moeilike goed om te doen, is om vulnerable te raak, is om deursigtig te wees, maar is makliker om te doen by mense wat jy ken, en mense wat jy voor lief is, en ek dink ek wil julle sommer aanhoor, ek het nie eens gesien hoe julle hande opgesteek het nie, maar dis 'n oomblik, of dit 'n fisiese ding is, en of dit 'n emosionele ding is, waar jy vir 'n oomblik jou hand moet opsteek en sê, Jessie, hier is iets wat aandag gaan trek op my nou, maar ek moet dit, ek wil dit doen, want ek wil hê God moet my aanraak in daai area. En terwyl Niels praat het ek het skrif gekom, baie keer in ons situasie, of het 'n trial, of 'n test, of 'n healing, of wat ook al, wat jy vertrou, is daar 'n oomblik wat jy voel, dalk jou geloof is net non-existent, daar is niks nie, jy kan nie bank op jou eie geloof nie, jou geloofmetertjie is redelik leeg. En dan so 'n stukkie in die skrif wat praat van die ouens wat hulle vriend gevat het op die bed, né? Daai het laat sakkel hom deur die dak, né? Daai storieetjie wat ons ken wanneer ons klein is. En ek het dit nooit so gelees nie, maar ek het dit ergens net oopgegaan vir my, is dat Jesus het vir hulle gesê dat as gevolg van julle geloof, met ander woorde die mense wat hom gebring het, genees ek hierdie ou. Daar was heeltemal 'n onderskeiding wat gemaak is. Hy het nie gesê dis die ou se geloof nie, hy het spesifiek gesê sy vriende se geloof is die oorsaak vir sy genesing. En baie keer is dit in ons vandag se tyd nie noodwendig dat ons iemand fisies so deur 'n dak laat sakkie, maar dikwels is dit om iemand in gebed na Jesus toe te bring op daai manier en hulle voor Jesus neer te sit en jou geloof uit te oefen. Veral in die seisoene waar jou geloof, jy ervaar dat die Here wil jou gebruik op daai manier, dink ek, dis 'n baie kragtige ding om te onthou, wanneer ons oor ander mense is 'n pad, of ander mense is 'n pad vir ons wys, daar's iets wat hulle mee sukkel, of wat hulle deurbraak voor wil hê, dan kan ons 'n sleutel wees in daai proses. So ek gaan dit bietjie opmeng, dalk Engels, Afrikaans, ek kan gelukkig die Kotze praat of ietsie so, het behoort tussen daai twee te bly. Vir van julle gaan dit so bietjie, gaan ek uitbal, dink julle is noodwendig geweet wat presies alles aangaan nie. So my vrou sê gewoonlik vir my, very deep, very quick. So dis waarby ek gaan, very deep, very quick, maar vandag gaan dit ook so wees, om tyd te spaar, maar ek wil ook vir julle konteks gee, van die Here het iets gedoen, maar as mens die konteks het, is dit meer kragtig selfs wat hy gedoen het. Okay, so ek wil begin om vir julle konteks te gee. En die Bybel praat van, it talks about seasons or times of trials and tribulations and wilderness and desert times, fire, testing with fire, nights. It talks about the dark night of the soul, those are deep things. It talks about the valley of the shadow of death. And you read these things and you think, you just go over them, you skip over them, you hope some way or another you won't be part of this, or it won't happen to you. Some way or another the Lord can use something else to get you where He wants to get you. But not so. The Lord knows best. Even when we don't understand, I think it's those times when you fall back onto His character, who He is. Even if that's all you've got, you can cling to that, that He's faithful, He's for you, He loves us, all those things. So I want to open with the scripture. It says, it's in Luke 22, it says, Simon, Simon, behold, Satan demanded to have you, that he might sift you like wheat. But I have prayed for you, that your faith may not fail. And when you have turned again, strengthen your brothers. So we see Jesus speaking to Peter, and he's saying that Satan has requested or demanded, is a strong word for you. And the initial thing we think Jesus should have said maybe is, but I will stop him. He will not receive you.
But he didn't say that. He said, but I have prayed for you that your faith may not fail. So the request was sifting. And sifting is the whole process of removing the wheat kernel from the husk or whatever you call it. Dis die kaf, die koring van die kafskei is ons Afrikaanse woord of gesegde, wat baie mooi is, baie beskrywend is. But Jesus didn't stop the process. He said, but I have prayed. I've already prayed for you already. He's not going to pray for you. I've already prayed for you that your faith will not fail. So this sifting process, it's all about the faith. And Satan hopes that as the kernel remains and die kaf waai weg, he hopes that some way that the kernels will drop through the sieve as well. But the Lord has prayed already. Nou lees ons dit, of lees ek dit, so of joh, kyk na Petrus se antwoord, hy soos asof Jesus het eers vir hom gesê het, hy so of, ja, Lord, I'm ready to go with you both to prison and to death. So asof het eers registreer by hom nie. Maar ons weet waar Jesus verwys na, dit is sy verloningsproses, okay, so gaan weer terugkom na hom toe. Maar ek wil dit probeer opsom, maar ek wil toch van die rauwheid of van die emosie probeer oordra. En toe Niels, so alles eintlik, jy weet, toe Niels gegaan het alles begin. So dis eintlik Niels se skuld. Eintlik moet ek dit sê. So toe Niels gegaan het, het ons die kerk aangegaan en die Here het amazing goed bly doen. En natuurlijk is ek in leierskap. And sometimes in ministry, or there's always pressure in ministry. But in this case, there were a few signs that I've missed along the way that I'm going downhill, but I didn't see it quick enough. And in ministry, things need to happen many times, and you have a lot of balls in the air, especially when Niels went, Peter, myself, Christian, everybody that was involved was at another job as well. So you had to juggle between family, kids, and the job, and the church, and people in the church, and intercession, and meetings, and teachings, and what have you. There's always something happening, and it's good things. It's God things. But as that progressed and as time went by, I didn't realize it then, but I see it now, is that I lost my enjoyment of God even, and I lost my enjoyment of the church and ministry and fellowship. I lost my enjoyment. It just became like a work for me, like something like a box. Most of our men, we have a very strong drive in terms of a tikkie boxes. You gaan net deur emotions, you get the job done, and it's task driven. And I almost went into that mode of being task driven. I just said, what's next, and I'll do that. But I was almost disconnected with the enjoyment part. And as time went by, it was a slippery slope, and I started to go downhill from there. But Niels wasn't here any longer, so I couldn't pass the ball back to him. I had to go through it myself, and I experienced those pressures. So I went to the Lord a lot now. I spoke with the Lord about things that need to be done, or a teaching or a preaching or whatever needs to happen. I went to him, but I didn't go to him always or enough any longer just to enjoy him. Net om by sy voete te sit en net te hoor wat hy sê, sonder om iets uit te vind noodwendig. En dit is eintlik my jou suurstof vir jou verhouding met die Here. En dit is soos 'n kraantjie wat stadig, suurstofkraantjie dan, wat baie stadig toegedraai word, en éventueel kom jy agter, maar jy kan nie meer lekker asemhaal in hierdie proses nie. En dis oor 'n lang tydperk, né, vandat Niels hulle weg is. So aan die einde van 2019, 2020, het ek
So by tye voel jy wil nie onder hierdie druk wees nie. Jy wil uit hierdie druk uitkom. Maar daar is tog goed wat moet gebeur, so mens hou aan, jy druk deur. En toe daar het ek goed gesien, ek is nog altyd in hierdie kerk en Niels is amazing as leiers. Regtig mense wat jy kan volg, maar in leierskap word jy dikwels blootgestel ook aan ander mense se tekortkoming, net soos wat ons tekortkoming het ander mense tekortkoming, en hulle werk baie keer op mekaar in, soos Christian altyd sal sê. And there was just a lot of disappointments in people. I really expected something from a person or many people in the church, outside of our church as well. Leaders specifically, I expected them to respond in a different way, and I was disappointed when it didn't happen. And I think those disappointments in people, on top of what I experienced for a few months, soos ons sê, het my wielietjies begin afval, jy weet. And I started to look at the church in a different way. I looked at the church like, I don't know, God's good, I love Him, I know Him, but I don't know if I want to be a part of the church any longer after seeing that. Now, it sounds crazy even for me saying that. I know God uses the church, He's the head of the church. So nou weet ek dit ook, maar in my voel ek dat ek wil nie meer deel wees, maar ek weet, dis stupid om so te voel, jy kan nie so voel nie, dis teen die grein van God se woord, but I can't get myself to align with that again, because this is the faithfulness of God. So, I didn't think I was mad at God, want as jy kwaad is vir die Here, is jy duidelik deceived, jy weet, daar's iets fout met jou, as jy begin kwaad raak vir die Here, jy sien iets verkeerd, jy het 'n leuen geglo ergens, but so I thought I wasn't angry at God. But then He gave me a dream I never dream, or very rarely, and it's quite vivid, and it's by details. He said a lot of things in that dream, but one thing that He also showed me is that I was actually angry at God, and the dream helped me realize, because I was in denial, I thought that God has placed me in this position, and why would He place me in this position if I was going to experience that pressure, that it's hurting me. Why would He put me there? En ek was kwaad, toe kom ek agter, okay, ek is kwaad vir God nou weet ek eintlik wat om te doen nie, kwaad vir die kerk, kwaad vir God, so nou is ek in 'n tight spot hier, so waarheen gaan jy? Kan nie teruggaan na die wêreld toe nie, jy weet, dit is epic failure, jy gaan net soos nie op 'n goeie plek eindig daar nie, so nou is ek so half in no man's land, maar dis toe in die tyd van COVID, so ek kan 'n bietjie wegkruip, weet, niemand veel vra nie, ek is soos, halleluja, COVID, help my uit hierso, en gedink, gehoop op 'n manier, gaan ek vinnig net deur dit kan kom, maar dit het amper erger geraak, hoe langer, want ek het niks gedoen daaraan nie, I just left it and I hoped for the best. But as I left it, it started to grow. And to the point where I really didn't want to come to church. Even when it opened, I'm like, Cyril opened the churches again. Other people, yay! I'm like, yay! But I'm not yay inside. I didn't want to come back. But even in saying that, I realized that there's a lot of things that God has spoken over my life. And just know that you know. And if I walk away from those things, I am deliberately walking away from the path that God has set out for me. He gives us a choice. I have the ability to walk away. I have that choice. All of us, we have that choice. And by the grace of God, we have people around us, family. I think that's the important thing of family and being in church. Even when I was angry at church, you had these people, random people at times, sending you messages and giving words, and I'm like, come on. But God knows what's going on, and He's telling people what's going on, if I like it or not. And they are the people picking me up, walking with me,
to the roof, opening up the roof. And if I want to go or not, they are taking me in their prayers. And they are dropping me before the Lord. And I end up before God through their prayers and the words. And I think, this is going to take long for me to get out of this hole. I have never been, from the moment I got saved, I've never been in this type of darkness and loneliness and frustration and hurt. And, I'm trying to explain this, but it's difficult to put it into words. Just know that it's not, you have trials throughout the week and a month and a year. There's difficult things that happen. It's not like that. I've never experienced that before. And I was thinking now, Niels on the other hand, hy is bel my en sê, het vir jou verrassingkie. Ek sê, ek like verrassingkies. Sê, ek het jou ingeskryf vir kerk. Sê, ek moet jou leer oor verrassings, dit is nie 'n verrassing nie. En, but jy het hierdie vriende wat net aanhou, hulle, they come alongside you, and they pick you up once again on that bed, bring you before the Lord, and ergens besef ek, okay, as ek hier bly waar ek nou is, dit niks gaan gebeur, ek gaan nergens kom hier, ek het hier regtig geloof is min, maar daar's iets in my wat, jy weet, God is faithful, maar die geloof is laag. En dink dit gaan 'n proses wees vir my om deur te kom, soos 'n berg vol goed staf wat ek moet deurwerk. Obviously is daar 'n klomp issues, obviously is daar 'n klomp leuns wat ek glo. Ek weet nie eens die omvang van hierdie posisie waarin ek myself bevind nie, maar ek wil dat die Here my deur dit help, en ek sien kans om met die proses te begin wat oor 'n baie lang tydperk gaan strek, en ek kom kerk toe. En daar was 'n vraag wat ek eintlik vir die Here moes vra, en ten minste weet ek dit, jy weet ten minste dat as jy so van die Here af is, maak jy nie goeie besluite nie. Wie weet dit? As jy ver van die Here af, maak jy stupid besluite. As jy nie dit weet nie, daar's vir jou ietsie. Moenie groot besluite maak as jy nie naby die Here is nie. So nou is ek so half kwaad van ek irriteerd met hom, maar ek weet ook, ek het hom nodig ook al, want ek kan nie hierdie besluite maak sonder hom nie. So it's a tight spot between a rock and a hard place, soos 'n Engelsman sê. En hy kom kerk toe. En ek het 'n antwoord wat ek vir hom, is 'n groterige vraag wat ek vir hom het oor ministry, en ek wil maar net uitloop. So hy moet maar vir my sê, as ek kan kies, loop ek uit. As hy iets anders wil sê, sal ek bereid wees. Maar ek het gedink hier in die worship, hier hoog, wanneer ons die hemel raak, jy weet, daai tipe nommers, Stefanus, dan gaan hy deurbreek en hy gaan miskien die antwoord kry. En hy sê vir my nonchalant, baie duidelik, terwyl ek net kerk toe ry, ek het hom eers gevra daaroor. So dit is nie bad nie. Ek kan eintlik omdraai nou, maar Niels het my ingeskryf, so ek gaan toe maar weer terug. En hier in worship, onthou ek het niks gedoen nie, ek het niks gebid nie, ek het niks gevra regtig nie. In worship is dit een van daai oomblikke waar jy God encounter. En dis daai oomblikke wat is 'n Paulus oomblik, is 'n Moses oomblik. Dis oomblikke wat jy die Here encounter, wat jou lewe draai. En ek dink almal is salig onbewus, almal is besig met hulle eie goed. Ek staan hier en die Here kom soos, ek sê vir Niels, ek dink is soos om water te probeer drink uit 'n brandweerslang uit. Jy weet, dis nogals moeilik. Jy kyk so hier en daar kry ek ietsie, maar dis net so dis verby my en is oor my en God wag nie vir my nie, of ek op die regte plek is, en of die mense het my gesak tot voor die Here, hy gaan nou praat. En hy encounter vir my, dit is goed wat nou persoonlik is aan my, hy sê 'n klomp goeders, maar die eerste ding is, en hierdie is waaroor die konteks gaan, is dat ek op daai plek waar ek baie laag was, en mense se teleurstelling was vir my, was so half die laaste ding wat ek kon nie om daai ding kom nie. Ek het so half, maar as die ou, sê maar sy karakter nog so lyk, dan is al geen hoop vir my om enigstens ooit getransformeer te word, sien nou maar nie. Maar God sê, hy transformeer ons reg, maar ek kyk na die ou en ek dink, no ways, die ou is getransformeer nie, so ek kan ook sê maar getransformeer word nie. Het seker goed is begin
het my begin plague about God, and those things challenged me, and in daai oomblik, God said one thing. It said, wie sê jy is ek? En toe hy dit sê, toe spreek hy 'n klomp goeters gelyktydig aan. Dis net God wat weet om een sinnetjie te sê. En dis is 'n domino. Hy straik eintlik al die goeters gelyktydig. Hy druk al die knoppies gelyk. Want so persoonlik soos wat dit aan my is, probeer ek dit aan julle verduidelik, maar dis daai teleurstelling vir wat daai ou sê wie God is. En wat hierdie ou sê oor God is great, dit kan Bybels wees. Maar daar gaan 'n punt kom wanneer ek en jy self moet besluit wie is God vir my. En dit was so 'n oomblik, want hy het eers vir die disippels, daar's 'n stukkie wat hy praat daaroor, sê hy vir hulle, wie sê mense is ek? En hulle sê wel, party sê hy sê Elia, party sê hy is Jeremia, party sê hy is John the Baptist, party sê hy is 'n profeet. En toe sê hy, wie sê julle is ek? En dit was daai selfde oomblik, soos dit is in my lewe, en ons almal se lewe, daar's obviously mense waarna ons kyk, mense wat ons agterna loop, maar daai teleurstelling het vir my groter geraak as wat dit moes. En deur dit te sê, het hy dit net weer in lyn gebring, en gesê, moenie luister, of kyk dalk, na wat daar gebeur nie. Wie sê jy is ek? Glo jy, dat ek so mag genees? Maar dit is waar ons gaan staan. Ja, ek doen. So waar laat dit jou? Dit laat jou om te bid vir mense of te vertrou dat hy jou gaan genees. Glo jy dat ek goed is? Ja. Glo ek dat hy getrou is? Ja, ek doen. Glo ek dat hy iets begin en hy gaan dit klaarmaak? Ja, ek doen. So hoekom kyk jy daar? Hoekom kyk jy daar rond? Hoekom hoor jy wat ander mense sê en maak dit jou eie? En laat toe dat dit jou geloof beïnvloed. Wie sê jy is ek? En net dit het my uitgebal, en God, soos ek sê, die brandweerslang was daar, ek drink so nou en dan, maar dit was 'n encounter, ek het baie die Here ontmoet, maar dit was iets wat my uitgebal het, en hy het in 'n oomblik, iets wat ek gedink het, hy vat baie keer werk uit deur 'n proses, dit vat lank, maar baie keer maak hy die reëls soos Neil sê, en hy kom net, en hy verander jou in 'n oomblik, hy verander jou hart in 'n oomblik, iets wat ek nie kon doen vir maande lank nie, het hy in 'n oomblik verander. Okay, en it was amazing, en ek besef toe in Petrus se lewe, ek sal dalk eendag daai share, is daar baie amazing connections wat hy maak met hierdie proses waardeur hy gegaan het. Dis daai loutering van die goud. So word ons geloof gelouter, so word ons geloof gesif. Dis 'n geloof battle. Geloof, alles gaan daaroor. En in die oomblik wat dit voel jy gaan dit verloor, is God eintlik besig dikwels om dit te louter, om dit skoner te maak en onreinhede ensovoorts uit te haal. Maar prys die Here, hy het iets amazing gedoen. Ek probeer my kop rondom dit kry nog, maar it was incredible. En ek dink om net by Niels aan te sluit, so die sabbatical gaan nie eintlik oor die ander kleintjie nie. Hy kleintjie het ons ook uitgebal. Dis ook 'n verrassingkie. Maar die sabbatical het niks met die kleintjie uit te waai nie. So ek gaan hierdie jaar, Here het iets groot gedoen. Maar tentatief wil ons net nog die res van die jaar uitsit. Ek amper so 'n hamstring het wat jy getrek het. En dan raak hy beter, en dan moet mens gaan kyk, kan jy loop? Ja, jy kan loop, kan jy draf? Ja, jy kan. Ergens wil jy weer voluit hardloop, voel jy, wag, hier's nog so ietsie, hy is nog nie 100% daar nie. So ek wil seker maak dat hy 100% is, gaan bietjie met mense, stap op pad met 'n paar mense, maak seker daar's goedjies in my hart dalk, wat alles uitgesorteer is, en dan sal ek doen wat God weer vir my vra om te doen in terme van leierskap. Maar hier sit, dis die rou eerlike waarheid. As jy meer vra het, meer detail wil hê, welkom, ek kan vir jou baie meer detail gee. Colin weet, ek is all about detail. So, dit was my kortste moontlike weergawe. So as jy meer wil hê, enige tyd. Okay, bless julle, dankie dat julle geluister het. Hentas skryf hom nou homself 'n kerk in, so ons het nou goeie vordering gemaak. Hentas, dankie vir jou hart, net vir jou eerlikheid, en ek wil sommer net vir jou honor. Nie van julle nie, maar dit is altyd 'n blessing vir my. As hy preek, as ek soos, ek wil nie 'n teaching sit, it's amazing.
Maar ons honor ook dit waardeur hy besig is om te gaan. So ons gaan hom die res van die jaar gee om dit lekker deur te werk. En vanoggend is nou so 'n bietjie meer rou en eerlik. Maar weet julle wat, ek dink ons het 'n idee in ons kultuur van 'n leier wat perfek moet wees. En as hy nie is, wil ons hom verwyder, want ons wil net 'n perfekte leier hê. En kom ons steek gou hande op hier binne, wie's perfek? Wie wil 'n klip gooi? Behalwe Colin. Se baas wat perfek is. Maar die realiteit is ons almal werk deur staf en ons wil deur staf werk in accountability en in liefde. Want ons het as ons nie vir mekaar gaan toelaat om deur goed te gaan nie, dan wat ons verloor in die einde is die getuienis van God se goedheid. En die genade wat saam met dit kom deur die prosesse waardeur ons in ons lewens moet gaan. So in hierdie huis gaan ons die spasie hê vir ons om deur ons goed te gaan. Okay. Dis cool, Hentas, so baie dankie daarvoor.